Jou biltong mag dalk vir jou gout gee, maar my biltong gee glad nie vir my gout nie. En die rede daarvoor is, ek het die regte speserye op en ek doen die karnivoor op die regte manier. So baie meer mense sal die vleis blameer omdat hulle gout kry, maar hulle eet suiker daarmee saam, verkeerde speserye. Hulle drink verkeerde goed saam met die biltong of saam met die vleis. En dan kry die vleis die skuld vir die sonde van die suiker. So op die Carnivore en Ketovore Coaching trap ons hierdie goed deur. Cholesterol is gesond vir jou. As ek al jou cholesterol kon wegvat nou uit jou liggaam uit, sal jy onmiddellik neerval en nie meer bestaan nie. Cholesterol is in elke selletjie wat jy het. Cholesterol is vir jou gegee om jou gesond te maak, gesond te hou, om jou brein aan die gang te hou. 'n Groot gedeelte van jou brein is cholesterol. Elke selwandjie wat jy het, bestaan uit cholesterol uit. So as jy cholesterol in jou are kry, is dit as gevolg van die feit dat jy inflammasie in die are gehad het. Cholesterol word wel daar gevind, maar dit maak die inflammasie toe. Dit is die suiker, dis die glikose wat daai inflammasie veroorsaak het. So weer eens, cholesterol, vet, kry die skuld vir die sonde van die suiker. WhatsApp my, Carnivore Ketovore Coaching, doen 'n coaching sessie met my. Ons het nou die Cholesterol ApoB Bootcamp gedoen en jy het volle toegang daartoe as jy dit bestel. Die notas is in Afrikaans, maar die coaching wat ek en jy gaan doen, gaan wees op WhatsApp video call. Ek is 7 jaar en 10 maande op die carnivore dieet. Ek coach al vir 6 jaar op die carnivore dieet en het jy al ooit sulke mooi geel vet biltong gesien? Die helfte van jou hormone word gemaak van cholesterol. Cholesterol is gesond vir jou, maar jy moet dit reg doen. As jy carnivore verkeerd gaan doen, ja, dan gaan jy probleme kry met jou gesondheid, want dan gaan jou cholesterol nie reg wees nie. En daaroor meer in die coaching sessie wat ek en jy gaan doen. My nommer is in die bio, WhatsApp.